Hier kom hulle. Ek kan nou nie mooi op my skerm sien wat daar aangaan nie. Daar's 'n klomp Blackhawks, daar's 'n Chinook. Daar's 'n paar Bells aan die ander kant. Hier kom die military transports. Daar's 'n Casa heel voor. Twin Otters, 1, 2, 3 van hulle. 750 A-tractors, daar agter sit 2 A-tractors. Hier kom die A380. Dis nou Emirates se lot. Daar behoort 'n Boeing 737 ook by te wees, maar ek weet nie waar hy is nie. Julle sal sien die 777 en die A350 vlieg bo kan die A380 om uit sy wake uit te bly. Hoe mooi stil is hulle. Ek hoop dan ek is besig om myself af te neem hierso nie.